പ്രിയരക്കാർ, Prediker, hoofdstuk 1. Die woorden van die prediker, die zoon van David, die koning in Jeruzalem. Alles te vergeefs, zei die prediker. Alles te vergeefs. Dit is alles te vergeefs. Wat er voordeel heeft die mens van al zijn moeite waarmee hij hom vermoei onder die zon? Die een geslag gaan, en die ander geslag kom, en die aarde blijft er eeuwig staan. En die zon gaan op. En die zon gaan onder, en hij hijg naar die plek waar hij opgaan. Die wind gaan naar die zuiden en slaan om naar die noorden, gaan altijd die rond, en die wind keer naar zijn kringloop terug. Al die stromen lopen in die zee, en toch wordt die zee niet vol nie. Naar die plek waar je in die rivieren loopt, daarin lopen ze altijd weer. Al die dingen is zo vermoeiend, geen mens kan het uitspreken. Die oog kry nie genoeg van sien nie, en die oor word nie vol van hoor nie. Wat gewees het, dit sal daar weer wees, en wat gebeur het, dit sal weer gebeur, en daar is glad niks nuuts onder die son nie. Is daar iets waarvan een mens kan sê, kyk hier, dit is niet. Dit was lang al daar in die oud tyd wat voor ons gewees het. Daar is geen nagedachtenis van die voorvaders nie, en ook van die nageslachte wat kom, sal daar geen nagedachtenis wees by die wat later sal wees nie. Ek, prediker, was koning oor Israël in Jeruzalem, en ek het my hart daarop gerig om met wysheid te onderzoek en na te speur alles wat onder die hemel gebeur. Dit is een moeilike taak wat God aan die mensekinders gegee het om hulle daarmee te kwel. Ek het al die werke gesien wat onder die son gedoen word, en kyk, dit was alles te vergeefs en een gejaag na wind. Wat krom is, kan nie reguit word nie, en wat ontbreek, kan nie getel word nie. Ek het met myself gesprek en gesê, kyk, ek het groot en altyd groter wysheid verwerf bo allemaal wat voor my oor Jeruzalem gewees het, en my hart het baie wysheid en kennis gesien. Maar toe ek my hart daarop gerig het om wysheid en kennis, onverstandigheid en dwaasheid te leer ken, het ek ingesien dat het ook een gejaag na wind is. Want by baie wysheid is baie verdriet, en wie kennis vermeerder, vermeerder smart.